Kultuur en subkultuur is fundamentele konsepte in die begrip van menslike samelewings en hul dinamika. Terwyl kultuur verwys na die gedeelde waardes, norme en praktyke wat 'n groep definieer, verteenwoordig subkultuur 'n kleiner, afsonderlike groep binne die groter kultuur wat sy eie unieke eienskappe behou. Kultuur stel gedeelde oortuigings, waardes, gebruike en praktyke wat 'n groep se lewenswyse vorm. Sluit taal, tradisies, kuns, godsdiens en sosiale norme in. Dit dien as 'n verenigende krag wat individue 'n gevoel van identiteit en behoort gee. Subkultuur, 'n subgroep binne 'n groter kultuur wat duidelike waardes, norme en belangstellings het. Dit vorm dikwels rondom gedeelde ervarings, oortuigings of aktiwiteite, soos musiek, stokperdjies of ideologieë. Kan soms die norme van die dominante kultuur uitdaag of herinterpreteer terwyl dit steeds daarbinne bestaan. Eienskappe van kultuur, universeel en inklusief, van toepassing op hele samelewings of groot groepe, wat verskeie aspekte van die menslike lewe omvat. Dinamies en ontwikkelend, veranderinge oor tyd as gevolg van innovasie, interaksie en aanpassing. Oorgedra deur sosialisering, oorgedra van een geslag na die volgende deur opvoeding, familie en media. Kenmerke van subkultuur, onderskeidende eienskappe, uitgedruk deur spesifieke kleredragstyle, slang, rituele of belangstellings. Beïnvloed deur die dominante kultuur, dikwels gevorm deur of in reaksie op hoofstroom kulturele elemente. Kleiner en gespesialiseerd, fokus op spesifieke nisse of belangstellings, soos jeugkulture, punk of hiphop of professionele subkulture. Kultuur bied die grondslag vir samelewingsstruktuur en identiteit, wat gedeelde praktyke en oortuigings op 'n breë skaal omvat. Subkulture voeg diepte en diversiteit by hierdie raamwerk en weerspieël die unieke uitdrukkings van kleiner groepe binne die groter samelewing. Saam vorm hulle die dinamiese mosaïek van menslike ervaring.